Dag sê vriende en vriendinne, wat ek vandag gaan doen, ek het een varker een bietjie net in twee gesny. En om toe net lekker blokkies gesny, goed gesout met ons oranje marina sout, al hierdie weefselkies hier oor die velletjie oor die ribbes afgehaal. En wat ons plan is vandag, om hom eerst te braai en dan gaan ek hom toemaak in tinfolie met Richmond sausie wat een piekie brand het, maar heerlik is. En dan gaan ons hom vir so 2 ure in die oontjie sit en kyk wat maak hy. Goed. Heerlijk, hy word nou lekker, baie lekker. Terwyl ons hom so braai, kry hy heel tyd nog bietjie van die sausie op. Hy met baie saus. En dis sy groot lekker. Soos ek sê, kyk net, hy brand baie. Goed, ek het een pizza pannetjie, wanneer een bietjie nou daar op sit. Skryf ek die oukie daar in. Maak ons om toe. En dan gaan ek nog so paar kole net so dood sit. Gaan die oukie lekker aangaan. Ons soek nie te veel kole nie. Dit is nie soos met een pizza of so iets nie. Die ookie maak een heerlijke pizza ook. Maar soos ek sê, jou varkie sal ook werk vir die manier. Die sal hom nou ook net langer moet maak, maar hy sal werk. Een Weber is ideaal, maar dit is vir my te makkelijk partykeer met die temperatuurbeheer en al so aan. Ek dink hierdie is nog wel een uitdaging. Ja, het is lekker warm. Snijd hier een bykie daar uit. Bykie oopgesteek. So af en toe gaan ek om uit bykie draai. Daar is hy.
Goed, ek het so 'n bietjie kole bygesit, die ouetjie net gedraai, dat hy, as die hitte nie ewerredig is, en dat hy op ander plekke ook lekker kan interkry. Daar is hy. So ons gee hom nog 'n rukkie kans. Goed mense, kom ons kyk gauw. Lekker, kyk die trek, hy sommer so uit die been uit. Daar is die beentjies. Kyk hoe lekker kom hy van die been af. Jou hier wys hoe rafel hy sommer. Kyk hy. Lekker kom hy uit mekaar uit. Heerlik. Die enigste ding wat ek jou sal aanbeveel, ek wil net kyk of hierdie velletjie nog crisp is, of het hy nou heeltemal sag geword, wat ek vermoed gebeur het. Ek dink hy het nou heeltemal sag geword in die proses, maar die res van die vleisie is sag, sag, sag. Doeksag en hierdie lekker soet sousie. Kijk hier, daar is so lekker trek en net sommer uit mekaar uit. Heerlik.